Hallo allemaal, dit is lekker om vandaag met jullie ook een skrifgedeelte te deel met die oproep naar Paasnaweek toe. En ik hoop dat het baie goed met jullie en dat jullie ook samen met mij hierdie tijd in die woord sal spandeer. Ons lees vandaag uit Johannes 12 vers 20 tot 36. Daar was ook een aantal Grieken onder die mensen wat feest toe gekom het om te aanbid. Hulle het na Filippus, wat van Bethsaida in Galilea afkomstig was gegaan, en vir hom gevra, Meneer, ons wil Jesus graag ontmoet. Filippus het gegaan en dit vir Andreas vertel. Andreas en Filippus gaan toe en sê dit vir Jesus. En daarop sê Jesus vir hulle, die tyd het gekom dat die Seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Wie sy lewe bo my lief het, verloor dit, en wie sy lewe in hierdie wêreld nie bo my lief het nie, sal dit vir die ewige lewe behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. Nou is ek diep ontsteld, en wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur, maar jy is hier voordat ek gekom, vir hierdie uur. Vader, verheerlik die naam. Toe het daar 'n stem uit die hemel gekom, ek het my naam verheerlik, en ek sal dit weer verheerlik. Die mense wat daar gestaan en het gehoor het gesê, dat daar 'n donderslag was. Ander het gesê, 'n engel het met hom gepraat. Toe sê Jesus, hierdie stem het nie om my ontwikkel nie, om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Nou kom die oordeel oor hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld uitgegooi word buitentoe. En as ek van die aarde af verhoog is, sal ek almal na my toe trek. Dit het hy gesê en daarmee ook aangedui op watter manier hy sou sterf. Die mense sê te vir hom, ons het uit die skrif geleer dat die Christus vir ewig gaan bly. Hoe sê u nou dat die Seun van die mens verhoog moet word? En hierdie Seun van die mens, wie is hy? Toe sê Jesus vir hulle, nog net 'n kort tydjie is die lig by julle. Lewe in die lig terwyl julle dit het, sodat die duisternis julle nie oorval nie. Wie in die duisternis lewe, weet nie waar hy gaan uitkom nie. Terwyl jy die lig het, moet jy in die lig glo, sodat jy mense van die lig kan wees. Dit het Jesus gesê en daarna van hulle af weggegaan en hom skuil gehou. Amen.